Ek goeiemôre graad 10, les 18 vir geskiedenis vandag. Ons kyk verder na die Unie van Suid-Afrika en dan meer spesifiek na die naturele grondwet wat ingebring is tydens die Unie van Suid-Afrika. As ons eers net kyk na omskrywings, wat beteken die woord naturel? Het word omskryf as 'n persoon, manlik of vroulik, wat behoort aan 'n inboorling ras of stam van Afrika. En dit sluit in 'n maatskappy waarin hulle naturelle besturende belang het. En dan 'n naturelle streek. Die bylaw word eerstens in provinsies en daarna in distrikte opgedeel. In die Transvaal, Vrystaat en Natal word die grootte van elke stuk grond aangedui. En nêrens in die Kaapprovinsie word die grootte van 'n stuk grond aangegee nie. En nêrens in die bylaw of die wet self word die grootte van die totale naturele streek aangedui nie. Nou, ek moet eersins ook dan net verskoning vir jou vra, dit is baie wetlike aspekte en so gedurende hierdie les. Maar in die situasie waar ons nou is met die lesse en so, dink ek dis 'n goeie ding jy maar ook daardeur gaan. Reg, nou as ons kyk na die naturele grondwet, die wet op naturele grond, dit was wet nummer 27 van 1913, so ek soms verwys na as die naturele grondwet, dit is nou Nederlands en dan in Engels die Natives Land Act. Dit was die hoeksteen van aparte landelike gebiede vir swart mense in die Unie van Suid-Afrika. Die hoofoogmerk van die wet was om naturele te verhoed om grond wat aan ander rasse behoort te koop, en ook ander rasse te verhoed om grond wat aan naturelle behoort te koop. Die wet het ook die oor en weer huur van grond verbied. Dit was veral gemik op deelsaaiery, die huur van grond teen oorbetaling van 'n deel van die oes of aanwas van vee. Met ander woorde wat basies nie kon gebeur het nie is 'n wit persoon kon nie 'n swart persoon se grond huur, dit bewerk, sê byvoorbeeld mielies daar plant en dan net vir die persone 'n gedeelte van die oes gee nie. Sê kom ons sê hy stroop 100 ton se mielies daarvan af en sê vir hom reg maar ek gee vir jou 20 ton se mielies vir die huur van jou stuk grond nie. Dit was nie toegelaat nie. Reeds voor 1936 het kritici van die wet woorde gebruik soos afgryslik, genadeloos, wreedaardig, verderflik, hardvochtig, berug, venynig, giftig en buitend om die wet te beskryf. Die taak om die wetsontwerp aan die Volksraad voor te stel het by J.W. Sauer, die nuwe minister van naturelle sake, berus. Hy was 'n vooraanstaande liberalis wat weens die onmin in die kabinet oor die uitlatings van J.B.M. Hertzog op 23 Januarie 1930 deur Louis Botha as minister van Justisie en minister van naturelle sake aangestel is. Nou, hierso is J.W. Sauer. In die vorige les is hy een van die persone, ek dink hy sittend heel links voor in die kabinet van die Unie van Suid-Afrika. Reg, nou die wet was nie van toepassing op enige grond geleë binne die magsgebied van 'n munisipale raad, stadsraad, stadsbestuur, dorpsbeheerraad of gesondheidskomitee of ander plaaslike gesag. Die wet was nie van toepassing op grond wat behoort het aan enige genootskap wat met die goedkeuring van die regering sigself gewy het aan die opvoeding van naturelle of sendingwerk onder hulle doen nie. Die wet was ook nie van toepassing op erflatings van grond nie. Het was nie van toepassing op die voorsetting of vernuwing van enige kontrak wat voor die inwerkingtreding van die wet aangegaan is nie. Die Kaapprovinsie was 'n tamaletjie gewees, omdat hulle was 'n veelrassige demokrasie sedert 1854. Net soos Brittanje kon slegs volwasse man stem, dit is nou in die Kaapprovinsie, en om te kan stem moes die mans grond van 25 pond se waarde besit, of hulle moes 'n inkomste van meer as 50 pond of meer per jaar verdien. En die Kaapse stemreg was deur die verskanste klousules van die grondwet beskerm en die wet op naturele grond het bepaal dat dit nie in die Kaap sou geld vir persone indien dit sou verhoed dat daardie persoon as kiezer kan registreer nie. En die Boumond verslag stel dit onomwonde
As a result, the Native Land Act has no practical application in the Cape Province, for it does not prohibit a European or a native from purchasing or leasing land wherever situated in that province. Nou in die Transvaal en Natal mag geen naturel van plaasgrond afgesit word indien hy of die hoof van sy gesin toe die wette aanvang geneem het by die Departement van Naturele Sake geregistreer was as woonagtig op daardie plaas nie. Nou die artikel verbied die koop en huur van grond in sekere gebiede deur sekere mense. Al die transaksies was egter onderhewig aan die voorbehou dat die regering hulle kan goedkeur. Daar is getuienis dat die regering dit wel gedoen het. Feinstein het getuienis gevind dat die regering tussen 1913 en 1935 3000 koopkontrakte en 2800 huurkontrakte goedgekeur het. En in 'n naturele streek is ander mense as naturele verbied om grond te koop of te huur. In gebiede buite 'n naturele streek was daar twee bepalings. Die eerste was, naturele was verbied om van mense anders as naturele grond te koop of te huur. En tweedens, mense anders as naturele was verbied om van naturele grond te koop of te huur. Dit is soos ons aan die begin gesê het, 'n wit persoon mag nie naturele grond koop nie en dan natuurlik andersom ook. Nou in gevolg artikel 10 moes 'n deelsaaier as 'n huurder beskou word. En die kommissie wat daaruit die kommissie wat saamgestel is, het die volgende gesê: in gevolg artikel 2 moes 'n kommissie aangestel word om verslag te doen oor welke streke tersyde gesit moes word as streke waarin hulle naturele grond kon koop of huur nie, asook streke waarin ander persone as naturele geen grond kon koop of huur nie. Bepalings wat die wet nie bevat het nie. Die wet het geen bepaling bevat wat die besetting of bewoning van enige grond deur enigiemand verbied het nie. Die wet het geen meganisme verskaf ingevolge waarvan enigiemand van grond afgesit kon word nie. So as jy op 'n stuk grond gebly het en jy kon dit bewys, dan kon hulle jou nie daarvan af wegvat nie. Terug na die verslag wat deur hierdie kommissie saamgestel is, Sir William Beaumont is as voorsitter van die kommissie aangestel en die verslag is in 1916 by die parlement ingedien. Dit is nou die parlement van vir die Unie van Suid-Afrika en wat dan nou opgestuur is Engeland toe. Nou in sy verslag het die kommissie sekere statistieke bekend gemaak en sedertdien word hierdie syfers gebruik en misbruik om argumente te ondersteun. Nou hierdie argumente word vandag nog gebruik deur politieke partye waar hulle sê maar die een helfte van die argument gaan daaroor dat die swart mense in Suid-Afrika het net soveel grond gehad waarop hulle kon bly van 1913 af en wit mense het soveel grond gehad waarop hulle kon bly en dan sê hulle ook maar dat daar is grond beskikbaar gestel gewees vir swart mense om op te bly. Nou die plekke waar naturele gewoon het was in reservate en die grootte in morg, daar kan jy dit sien, 11.164.484 morg. Nou morg in presiese grootte is nie heeltemal so groot soos 'n vierkante meter nie. En dit die persentasie van die Unie wat dit uitgemaak het was maar 7.13%. Sendingstasies het 538.343 morg gehad en minder in persent van die grond bevat. Naturele eienaars het 1.002.039 morg gehad, 0.7%. Kroongrond, dit is nou grond wat aan Brittanje behoort het, 942.280, net bietjie meer as 0.5%. En aan blanke grond was gewees 4.156.329. Dit is nou natuurlik privaat grond wat besit was. Reg, in die plekke waar die naturele gewoon het, in die reservate was daar net so kort van 2 miljoen mense gewees, in die sendingstasies minder as 100.000, naturele eienaars was om 123.000, kroongrond het daar om net so min of meer 120.000 mense opgebly,
Blanke grond is geoccupeerd wat door blankes bezet was of geoccupeerd was. Dat is net zo 1,2 miljoen. Blanke grond slechts geoccupeerd door naturelle. So met andere woorden, blanke grond wat of grond wat door blanke mensen bezet is, waar daar naturelle op geblei het, of dan ook zwart mensen op geblei het, net zo oor die 300.000. Die totale landelijke grond was net zo oor die 3 miljoen, net onder 4 miljoen. En die totaal stedelijk was net zo 500.000. En die groot totaal dan 4.417.665. Dat is met andere woorden die totale hoeveelheid mensen wat op de huis stadium binnen in die Unie van Zuid-Afrika geblei het. Ja, nou die commissie het aanbeveel dat sekere gebiede gevoeg word by gebiede waarin slegs naturele grond kon koop en huur, en hierdie gebiede het in die volgende provincies geval. In Natal, die Kaap, Transvaal en die Vrystaat, en daarso is die grootte in Morg wat bygevoeg is, en dit het dan so min of meer in 9 miljoen Morg, net so oor die 8 miljoen Morg bygesit. Het is in 1913 tot 36 het die parlement nie enige wijzigings aan die wet aangebring nie, so die wet is so aanvaar en hy so laat staan. In 1917 het die hoogste hof van die land, die appelafdeling van die Hooggeregshof van Suid-Afrika, bevestig dat die wet nie van toepassing was in die provins te Kaap te Goede Hoop nie. Die beslissing kan aangehaal word as Thompson was Kama in 1917, en sedertdien kon al ten minste 1936 kon enige naturele ou wijnplaasie in Franschhoek koop en selfs een vakantiehuisie in Melkbosstrand hier. Dan word dit sê maar net vir ons dat in die rest van Suid-Afrika het dit anderster gewerk as in die Kaapprovinsie. Die wet was nie daar van toepassing nie. Nou as ons nou verder gaan kyk en vooral in graad 11 het jy meer hiermee te doen. Die segregasiebeleid in Suid-Afrika in die 1930s en 40s. Nou, J.W.M. Hertzog se oorname in 1924 word gesien as 'n keerpunt. Vir hom het Suid-Afrika slegs uit wit mense bestaan, veral Afrikaners. En sy segregasiebeleid was bedoel om wit mense ekonomies en polities te beskerm. Gevolge van die Groot Depressie na 1929 het gelei tot verhoogde migrasie van werksoekende mense na stedelike gebiede. Dit het nou alles te doen met die val van Amerika se aandelebeurs en wat toe nou 'n wêreld resessie of depressie as gevolg daarvan gehad het, het mense gaan werk soek in stede omdat daar 'n groter konsentrasie van mense is, meer besighede ensovoorts. Nou hierdie migrasie is gesien as 'n bedreiging vir natuurlik dan nou wit mense. In 1932 het Hertzog 'n naturele ekonomiese kommissie opgestel wat aanbeveel het dat swart mense apart van wit mense moes lewe in landelike reservate, waar hulle deur moderne boerderymetodes gehelp kon word om meer produktief te wees. En hierdie wat dan nou toe later gelei het ook in die 1960s na die tuislandwette wat onder Hendrik Verwoerd ingebring is. Reg graad 10s, dis al vir vandag, jammer vir al die statistiek en groot wetlike aspekte, maar soos ek vir jou aan die begin gesê het, terwyl ons nou die tyd het en besig is om in detail deur hierdie goed te gaan, daar was dit. Reg, gaan in vrede.